Ja, ek groet jou weer eens in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Dit is tyd vir Daily Devotion saam met my Natasha Fick, absolute voorreg en ook 'n absolute plesier vir my om saam met jou elke week te kan kuier rondom die woord van die Here en net te hoor wat is dit wat die Gees van die Here vir my en vir jou sê. Nou vandag wil ek baie graag vir jou bemoedig uit die woord van die Here en dit is in Jesaja 30 vanaf vers 21 en dit sê wanneer jy die regte koers verlaat, sal hy agter jou 'n stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. Wanneer jy die regte koers verlaat, sal hy agter jou 'n stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. En weet jy hoeveel keer bevind ons op 'n plek waar ons nie moet wees nie. How many times do we make choices in life and then that choice is not of God? En dan weet jy, dan vra ek en jy baie keer vir die Here, maar hoekom het dit gebeur? Here, waarom het dit gebeur? And you know, sometimes we are out of the will of God and then the Holy Spirit will prompt us or will take us back to the place where God wants us to be in Jesus' name. Dan weet jy, sommige kere maak ek en jy keuses gebaseer op ons eie wil, op ons eie gemoed, op eie keuse, en dan is dit nie in die wil of in die plan van die Here nie. Then we need to get back to the place where we ask God, Lord, is this your will for my life? Is this your place for my life? Here, is dit waar U wil hê ek moet wees op hierdie plek, op hierdie tyd, op hierdie situasie in Jesus' name? Do you want me to be here where I'm at this moment? En weet jy, ek is baie lief om vir die Here te vra, Here, is dit U wil vir my lewe? Here, is ek op die regte plek daar waar U my wil hê? Am I in your perfect will? Am I in your perfect plan? Am I in your perfect way in Jesus' name? En weet jy, sommige kere moet ek en jy kom stil staan en kom kyk en rondom ons kom kyk en kom vra vir die Here, is ek op die regte plek? Want weet jy, baie kere dan bevind ons op plekke of paaie daar waar ons nie moet wees nie, because we have ons het ons eie wil gevolg. En weet jy, vandag voordat jy 'n besluit neem, kyk eers links of regs voordat jy die pad oorsteek. Kyk eers links of regs in die geestelikheid en vra vir die Here, is ek op die regte plek? Is ek op die regte pad, Here? Hierdie keuse wat ek nou gaan maak, wat is dit wat U wil hê ek moet doen? Moet ek links of moet ek regs gaan, Here? Wat wil U hê moet ek doen op hierdie plek? En weet jy, want voor 'n kar miskien kom in die fisies in om 'n pad oor te steek, net so ook in die geestelike realm, as jy nie links of regs kyk nie en jy stap oor, kan enige iets jou tref op daai oomblik. So voordat jy 'n besluit neem vandag vir die Here, vra vir die Here, is dit U wil vir my lewe? Ken die Here vandag in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad wys om te loop. En weet jy, die ander keer so 'n hele tyd gelede, is ek op pad na 'n sekere geleentheid toe en ek was bang ek is laat vir hierdie geleentheid en ek sien hier is 'n pad en ek staan nou 'n hele paar karre wat voor my staan en ewe skielik die paar karre wat voor my is, sien ek ry toe op hierdie pad is like 'n detour wat hulle opry en ek dink ek kan nou vinnig hierdie karre volg om vinniger by my bestemming uit te kom. En weet jy, ewe skielik sê die Heilige Gees vir my, nee, jy gaan nie daai pad volg nie. Jy gaan bly op hierdie pad en jy gaan jou tyd afwag voordat dit jou beurt is om te ry. En weet jy, toe besef ek, sommige kere bevind ons op detours en plekke daar waar ons nie moet wees nie, omdat ons besig is om ons eie wil, ons eie keuse te hê. En so wys die Here ook vir my, there is no easy way to success. Daar is nie 'n vinnige uitweg tot sukses nie. Daar is nie 'n vinnige weg vir my om vinnig hierdeur te gaan nie, maar om op die pad te bly daar wat die Here uitgesit het en wat die Here wil hê ek moet volg in Jesus se naam. So when you make a choice today, when you make a decision today, ask the Lord first, is this your will? Is dit U wil vir my lewe? Wil U hê ek moet hierdie pad volg, Here, of wil U hê ek moet die ander pad volg? Vra eers vir die Here wat is sy wil vir jou lewe before you make a decision that can be life altering in Jesus' name. Van my Natasha, ek mag jy 'n geseënde dag en mag jy 'n geseënde week hê in Jesus se naam.